Oké, okay, graad 12. So die eerste video wat ons gedoen het al reeds, het ons gekyk na hierdie drie onderwerpe op hierdie bladsy. Dis natuurlik soos het ingesit hier julle eksamen riglyne van 2021. En dis die inleiding, die bewyse vir evolusie en natuurlik variasie. In hierdie video gaan ons na al die res van hierdie kyk, namelijk die oorsprong van die idee van evolusie, Lamarckisme gaan ons na kyk, Darwinisme, gepinte ewewig, kunsmatige seleksie, die vorming van nuwe spesies, en mechanismes van voortplanting isolasie, dan gaan ons afsluit met evolusie soos dit tans sigbaar is. So as ons kyk na die idees oor evolusie, is natuurlijk een paar mense wat betrokken is by verskillende kernidees van hoe evolusie plaasgevind het. En die eerste een waar ons gaan gesels is Lamarck, die tweede een is natuurlijk Charles Darwin, en die derde een is een paard met die naam van Stephen Jay Gould, wat opgekom het met die idee van gepinte ewewig. So ons sal na elkeen van hulle afsonderlik kyk. Nou as ons hier kyk na Jean Baptiste Lamarck, 1744 tot 1829, daai datum hoef jy natuurlijk nie te onthou nie, maar sy idees is saamgestel in twee wette, en daai wette moet jy baie, baie goed ken. Die eerste wet staan bekend as die gebruik en onbruik, en die tweede wet as die oorerwing van verworwe eienskappe. So al wat die gebruik en onbruik wet eintlik vir jou sê is, as gevolg van veranderinge in die omgeving, wat nuwe behoeftes skep, veroorsaak dat organismes hulle bestaande organe of liggaamsdele modificeer om aan die behoefte te voldoen. Met ander woorde, herhaalde gebruik van die orgaan of deel sal veroorsaak dat het vergroot en meer doeltreffend word. Onbruik van een orgaan sal veroorsaak dat het geleidelik degenereer en kan tot verdwijn. Soos wat hierdie organismes, hierdie orgaan of lichaamsdeel herhaaldelik gebruik het, dan is daai aangepaste, daai nuwe struktuur of nuwe ontwikkelde struktuur word dan natuurlik oorgedra aan die nageslag. En dit is wat die tweede wet vir jou eintlik sê. Die modificering wat die organisme gedurende sy lewensduur ondergaan het, kan dan in die nageslag oorgedra word. Nou as ons die idees van Lamarck wil toepas, is hierdie natuurlijk een van die bekendste voorbeelde, namelijk kameelpere. Nou soos jy in die boonste prentjie kan sien, jy het argument sal vir kameelpere gehad met korter nekke. Nou soos wat die omgeving natuurlijk verander het en die behoeftes gegroei het na meer kos, is daar natuurlijk blare wat hoër ook is aan bome. En die kameelpere wat by die blare wil uitkom, het met verloop van tyd in hulle leeftijd hulle nekke gerek en dit het langer geword. Terwyl die wat het nie natuurlijk gerek het nie, sy nekke sal nou kort geblei het. En dit is wat ons bedoel by onbruik of gebruik. En dan het Lamarck verder gegaan met sy tweede wet, deur te sê dat hierdie verworwe eienskap oorgedra word aan die nageslag. Dis waarom in hierdie nageslag jy nog steeds kameelpere gaan kry met kort nekke, en kameelpere gaan kry natuurlijk met lang nekke. So dis die toepassing van Lamarckse idees. Nou hier is net nog een paar voorbeelde, namelijk ledemate van slange wat verdwijnt is integreer omdat hulle nie gebruik word tydens hulle glybewegings nie. Dit is natuurlijk die onbruik gedeelte van sy eerste wet. Hulle liggame raak lank en dun, sodat hulle deur smal openinge kan kruip. En die volgende ene keer is pikkewyne wat nie meer hulle vlerke gebruik het om te vlieg nie, maar meer agter voedsel aan was in die water natuurlijk, so hulle vlerke het aangepas as swemstrukture in plaas van vliegstrukture. So later kon hulle nie meer vlieg nie. En dan eende was natuurlijk moes beer deur water, en hoe meer hulle gebeer het deur water, want water is 'n digter medium, het hulle natuurlijk hierdie webbe tussen hulle tone begin ontwikkel. So hier sien ons natuurlijk die gebruikkomponent van sy eerste wet, en dan gaan hierdie gewebde tone natuurlijk oorgedra word aan die nageslag. Nou natuurlijk weet ons vandag dat Lamarckse idees van evolusie natuurlijk verwerp word. En hier is die redes vir waarom dit verwerp word. Ons weet vandag met die hoeveelheid genetiese informatie wat beskikbaar is, weet ons dat oorerwing van verworwe kenmerke kan nie plaasvind nie. Met 'n kenmerk wat jy verwerf het, argument sal jy byvoorbeeld, jy gaan gym verskriklik baie en jy ontwikkel spiere. Dit wil sê, jou kind gaan nie automatisch daai gespierde lyf oorerf nie. Die tweede rede is omgevingsfaktore alleen kan nie evolusie veroorsaak of dryf nie. En dan die derde ding is, daar is geen genetiese basis nie. Genotypes van organismes verander nie. En ander probleem wat Lamarck ook natuurlijk gehad het met sy idee van evolusie is, hy kon nie verduidelik die mechanisme achter hoe dit plaasvind nie. So die volgende een is Charles Darwin. Ek jylle sien 1809 tot 1882. Nou Darwin het op hierdie boot wat jylle so in die onderkant sien, wat bekend staan as die HMS Beagle, het hy vir 5 jaar rondom die wêreld gesit in toer met hierdie boot.
en natuurlijk verschrikkelijk baie van zijn tijd spandeer op die eilanden, die Galapagos eilanden. Maar soos wat hij deur zijn expeditie gegaan het op hierdie boot, het hy natuurlijk een klomp waarnemings gemaakt en dit alles aangeteken. En toe later aan toe publiseer hy sy bevindinge in een boek wat bekend gestaan het as The Origin of Species by Means of Natural Selection. So om sy waarnemings op te som, hy het gesien dat organismes van een specie produseer een groot aantal nakomelinge en hierdie nakomelinge vertoon een groot mate van variatie. Nou van die groot hoeveelhede nakomelinge oorleef slechts paar enkeles en die kenmerke wat die paar individue die vermoge gee om te oorleef, met ander woorde wat hulle beter geskik gemaakt het tot die omgeving waarin hulle self bevind het, omdat hulle nou kon voorplant, is die eigenskappe wat hulle voordeel gegee het, word die eigenskappe natuurlijk oorgedra na die nageslag. So as daar vraag in die examen is, wat sê vir jou, beskryf Darwin's theorie van evolutie deur natuurlijke selectie, dan moet jy dit hierdie gaan neerskryf hoor. So hierdie is verskriklik belangrijk dat jy dit net so gaan neerskryf. En ons begin met die feit dat daar een groot aantal nakomelinge geproduceer word, dat die nakomelinge groot variatie of mate van variatie toon. En sekere van die variaties is gewenste eigenskappe en ander is nie. So wanneer daar verandering in die omgevingstoestande is of competitie ontstaan, sal organismes met die gunstige eigenskappe natuurlijk oorleef en die ander organismes sal dan uitsterf. Nou automatisch as jy mos nou oorleef, is daar 'n goeie kans dat jy 'n paringsmaat gaan kry en dit wil sê jy gaan kan voorplant en daai gewenste eigenskappe gaan dan oorgedra word aan die nakomelinge. So die volgende generasie sal dus 'n groter verhouding hê van die individue met die gewenste eigenskap. Kyk, so Darwin se hele idee het bekend gestaan as gradualisme en dit wil sê dat geleidelik oor die verloop van tyd is daar veranderinge wat plaasgevind het. Nou natuurlik is daar seker mense wat 'n probleem met dit gehad het en toe kom Mr. Gould en hy stel toe voor die gepunte ewewig idee en dit is dat daar so vir 'n baie kort tyd vinnige veranderinge plaasgevind het en dan was al lang tye met geen verandering en dan weer 'n kort tydjie vinnige veranderinge en lang tye met geen veranderinge en so aan en so aan en so aan. So hierdie hele idee van hierdie gepunte ewewig deur meneer Gould word deur baie mense aanvaar omdat dit die afwesigheid van oorgangsfossiele verklaar. Maar julle moet hierdie asseblief ken, daai is belangrike punte as hulle vir julle enigstens vra oor gepunte ewewig, dan moet julle weet, dis een van die teorieë oor die verloop van evolusie, soos wat Lamarckisme was en Darwinisme was en Darwin het ook bekend gestaan as gradualisme, sy idee van evolusie. Stadige veranderinge oor die verloop van tyd. En dan 'n ander ding wat julle moet ken, is die hele idee van natuurlike versus kunsmatige seleksie. Julle moet dit weet. Maar dit is ook nie moeilik nie. Dit is baie baie maklik en is lekker om punte te kry. So julle moet eintlik hoop hulle vra dit. Nou heel eerstens, in natuurlike seleksie is die omgewing die natuur, die dryfkrag, terwyl by kunsmatige seleksie is die mens die dryfkrag. Natuurlike seleksie vind toe plaas op reaksie van die aanpasbaarheid by jou omgewing, terwyl kunsmatige seleksie 'n reaksie is op die bevrediging van menslike behoeftes. En dan natuurlike seleksie vind plaas binne 'n spesie, terwyl kunsmatige seleksie een of meer spesies kan insluit. En dan natuurlike seleksie behou variasie. En dan 'n punt wat jy kan bysit, is natuurlike seleksie vind oor 'n baie lang tydperk plaas, terwyl kunsmatige seleksie oor 'n baie korter tydperk kan plaasvind. Nou voor ons aangaan, moet julle hierdie verskillende terme ken. Geen vloei, geen poel, bevolking en spesie. Julle moet vertroud wees daarmee, want dit gaan julle help om die volgende gedeelte van die werk 'n bietjie beter te begryp. So die heel eerste ene, wat is 'n spesie? Dit is 'n groep van soortgelyke organismes wat in staat is om te kan kruissteel en vrugbare nakomelinge produseer. Dit is baie belangrik dat julle beide daai punte insit. Elke spesie het sy eie unieke genpool, geen vloei vind plaas tussen hierdie organismes gedurende bevrugting. En dan moet julle ook natuurlik onthou, soos alles in die lewe, kry natuurlik altyd 'n paar uitsonderings. Maar by verre weg is die meeste organismes wat kan kruissteel en vrugbare nakomelinge produseer in spesie, want hulle het soortgelyke kenmerke. Maar baie keer kry jy verskillende individue van verskillende spesies wat natuurlik kan kruissteel en vrugbare nakomelinge produseer. Maar dis by verre weg in die minderheid. Dan die tweede ding is 'n bevolking. Dis 'n groep organismes van dieselfde spesie
wat natuurlijk kan krysteel en vrugbare nakomelinge produseer. So met ander woorde, 'n klomp van dieselfde organismes by mekaar wat kan krysteel en vrugbare nakomelinge produseer. Dis 'n bevolking. En dan 'n geenpool is die totale aantal gene van al die individue van 'n bevolking wat voortplant. Met ander woorde, as jy praat van 'n bevolking van mense, sê maar as 5 mense in, dan is die geenpool kleiner as 'n bevolking waar daar geen mense alwe 50 mense in is. Ok, so want daar is obviously meer gene betrokke, so jou geenpool is groter. En as laastens kyk na geenvloei, so geenvloei is die vermoë van 2 verskillende bevolkings om natuurlik gene te kan uitruil. So nou dat julle daai klomp terme weet van die vorige slide, nou kan ons kyk na geografiese of allopatriese spesiasie. Nou een bevolking van 'n spesie toon 'n groot verskynsel van variasie. Dit weet ons nou klaar. Dan vanweë geografiese hindernis. Byvoorbeeld water of 'n bergreeks of dit kan 'n donga wees of dit kan 'n moeras wees, maak nie saak nie. Word 'n spesifieke bevolking geskei in 2 groepe. Alraight. En dit verhoed dan dat daai 2 populasies individue van daai populasies nie meer kan krysteel nie. So geen vloei vind nie meer plaas tussen daai 2 populasies nie. Met ander woorde, hulle is nou reproduktief geïsoleerd. En elke groep ondergaan nou natuurlike seleksies, soos voorgestel deur Darwin, en as gevolg van verskillende omgewingstoestande ontwikkel verskillende genotipes en fenotipes. Krap hy woordjie en dood, hoor, ignoreer hy woordjie. Dan die verskille wat ontwikkel tussen die 2 bevolkings. Dit raak nou so groot dat indien weer individue weer by mekaar kom van daai 2 bevolkings en hulle kan nie meer krysteel en vrugbare nakomelinge produseer nie. Nou staan hulle bekend as aparte spesies. So dit is een meganisme van hoe spesiasie veroorsaak word. En dan 'n volgende tipe spesiasie wat kan plaasvind, staan bekend as sympatriese spesiasie. Maar julle sal sien dit is nie vir eksamen doeleindes nie. Julle moet net geografiese of allopatriese spesiasie van die vorige slide ken, nie hierdie ene nie. Nou allopatries geografies beteken daar's 'n verandering in die geografie wat plaasgevind het. Maar in hierdie spesifieke situasie, sympatries, is daar geen verandering nie. Die omgewing bly presies dieselfde, maar as ander redes waarom daar so reproduktiewe isolasie plaasvind. En ons gaan nou kyk na 'n paar sulke redes waarom individue van dieselfde spesie reproduktief geïsoleerd kan raak en dan obviously spesieer in 2 aparte spesies in. Alright, so kom ons kyk gou na voorbeelde, situasies in dieselfde geografiese gebied wat kan lei tot reproduktiewe isolasie. Met ander woorde meganismes wat verhoed dat gene uitgeruil word. Dit wil sê geen vloei word verhoed en dis bly spesies afsonderlik. En dan kyk ons na die hoofmeganismes en hierdie hoofmeganismes is presies soos dit eengesit in julle eksamenriglyne en julle moet dit byvoorbeeld weet. So naamlik daar's in 'n bevolking kan daar byvoorbeeld tussen hierdie individue van die spesie kan byvoorbeeld hulle verander dat hulle begin broei of teel op verskillende tye van die jaar. Soos hier is 'n voorbeeld van muishonde waar dit mee gebeur het. En dan tweedens kan jy sit met spesiespesifieke hofmakery. Met ander woorde, sekere, soos wat ons weet, sekere voëls hou daarvan om 'n mannetjie te kies volgens sang, ander voëls hou daarvan om 'n mannetjie te kies volgens voorkoms, byvoorbeeld die pou. Ander voeltjies verkies natuurlik 'n mannetjie wat 'n beter nes kan bou. En so kan jy sit met individue wat actually verander in die tipe hofmakery ritueel en so dan spesieer. Derde enetjie is plant aanpassings by verskillende bestuivingsagente, soos wat julle hierdie prentjie hierso kan sien. So afhangend van die plant en waar die stuifmeel sit, bepaal natuurlik die tipe bestuiver wat by hom gaan uitkom. En dan is daar ook steriele nakomelinge wat ook 'n meganisme is van reproduktiewe isolasie, soos wat julle byvoorbeeld hierso sien tussen die perd en die donkie en dan wanneer 'n steriele meel geproduseer word wat 'n totale ander spesies is. En dan ook voorkoming van bevrugting. Met ander woorde, daar sal jy sien waar die geslagsstrukture op ander plekke geleë is en nou kan hierdie slakke nie meer voortplant nie. Nou hierdie meganismes wat jy het, kan weer onderverdeel word in 2 tipes. Ons noem dit presigoties en postsigoties. So presigotiese isolasie verwys na meganismes wat keer dat daar nie 'n sigotus wat ontwikkel nie. So met any case, soos wat hulle hierso sê, meganismes wat paring of bevrugting verhoed. Toe die eerste een is geografiese isolasie wat ons reeds na gekyk het. Die tweede een is temporale isolasie
wat ons ook nou genoem het, wat nummer 1 was by die vorige bladsy, en dan ekologiese isolasie, waar hulle habitatte begin verskil van mekaar, gedragsisolasie, soos die hofmakerij waarvan ons gesit en praat het, mechanische isolasie, verskillende geslagsstrukture soos die slakke, en dan biologiese isolasie, waar hulle nie meer kan paar nie, gamete verskil of sperms oorleef glad nie. Alright, so wat ons eintlik nou mee hierso het, is net verskillende kategorieë van die vorige bladsy se reproduktiewe isolasies afhangend van wat dit is. En dan het ons postsigotiese isolasie, so met ander woorde meganismes wat die normale ontwikkeling van 'n bevrugte eiersel verhoed, so daar vind bevrugting plaas, maar daai sigoot ontwikkel nie normaal nie. So die eerste voorbeeld daarvan is dat daar wel in hybride sigoot vorm, maar het ontwikkel nie, soos bijvoorbeeld by die parre. Die tweede voorbeeld wat ons het, is natuurlijk die van die myl, wat steriel is. Met ander woorde dikwels, omdat die kromosome nie korrek kan afpaar nie. En dan die derde voorbeeldjie wat jy het, is bijvoorbeeld hierdie organisme, die vader weet wat het is, maar in die case, die hybride is vrugbaar, maar die volgende geslag is wel nie. So hier is allemaal voorbeelde van postsigotiese isolasies. En dan die hele laaste dingetjie wat julle moet weet voordat ons by die video's uitkom van die menslike evolusie, is voorbeelde van natuurlike seleksie en evolusie tans. En dan sê julle eksamen en riglyne vir julle slegs een voorbeeld word vereis. Nou soos ek sê, dit is iets waarvan ons allemaal bewus is vandag, ons allemaal kan het sien in ons leeftydperk. En nommer 1 is die gebruik van insekdoders en gevolglik weerstandbiedigheid teen insekdoders by insekte. So nou spuit jy bijvoorbeeld vir hierdie klomp insekte, maar omdat daar groot aantal nakomelinge is en daar variasie is tussen hulle, kan die variasie net wees dat daar weerstand is teen die spesifieke insekdoder. So meeste van die insekte word doodgemaak, maar as die perk nou voorplant, gaan hy die weerstandbiedende geen oordra aan die nageslag. Die tweede een is die ontwikkeling van weerstandbiedende variante van bakterieë wat tuberculose veroorsaak, teen antibiotika as gevolg van mutasies. Alright. So daar so sit jy met bakterieë wat jy daar so het, en ons weet mos nou, dis waarom die dokter vir jou sê, jy moet asseblief 'n reeks antibiotika klaarmaak, want dis jou beste kans om gesond te word. Want as jy te vroeg ophou, jy mag dalk beter voel, maar daar kan nog steeds 'n klomp bakterieë teenwoordig wees binne jou. En dan gee vir hulle die geleentheid om voort te plant, en bakterieë plant baie vinnig voort. So die kans is daar, dat daar so 'n mutasie of weerstand biede die mutasie kan ontstaan. En dan, is daar moeilikheid, want dan gaan die bakterieë wat daar na die nageslag gaan allemaal weerstand biedend wees, en dis precies wat die mens sien gebeur vandag. Dan die derde voorbeeldjie is HIV weerstandigheid teen antiretrovirale middels, en dan die vierde enetjie is snavel en lichaamsgrootte van die Galapagos vinke. So hier is allemaal voorbeelde, 1, 2, 3, 4 voorbeelde van waar natuurlike seleksie en evolusie vandag tans sigbaar is. Sterkte met hierdie gedeelte van julle werk.